Oor en oor beklemtoon psalms die volgende waarheid, dat die soewereine God wat die heelal geskep het en in stand hou, ook homself op 'n persoonlike vlak aan die mens openbaar, as die een wat 'n vriendskap met sy volk aanknoop en daardie bande in stand hou. God is na aan sy volk en aan sy skepping, die in die hemel en die op aarde. Hoewel die Here sy troon in die hemele gevestig het en ry in die hoogste hemele, is hy terselfdertyd naby almal wat hom aanroep, almal wat hom aanroep in waarheid. Hierdie psalms weifel nie oor die feit dat die Here die lewende God is wat optree wanneer daar na hom geroep word nie. Die boek Psalms is juis betekenisvol omdat dit die lewende God is wat mense tot die skryf van psalms aangespoor het en dieselfde lewende God is aan wie die werke gerig is. Die God wat gebede beide aanhoor en verhoor. Hier is wat ons in gedagte moet hou. Die gewenste reaksie op die Here se nabyheid behels 'n lewe van geloof in God en van gehoorsaamheid aan sy gebooie. Niks minder as hierdie geloof en gehoorsaamheid is vir God aanvaarbaar nie. So blyk dit uit die doen en late van Israel van ouds. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 27 Januarie.